Is jy reg? Ja. Gaan jy jou bril op jou kop hou? Nee, maar ek gaan afhaal. Jou Benny boekwurm bril. Maar ek weet nie, ek meen, weet, daar's hoë celebrity lookalikes. Ja, Benny Boekwurm is intelligent en belese. Yep, ek is intelligent en belese. Ja. I'll take it. Hallo, ek is Maggie se oudste suster se swaar. Ek het nie 'n oudste suster. Oh, wag, fok, ek het. Ek is die oudste suster, maar Jou oudste suster. My oudste suster se swaar. Ek is Maggie. En baie moeg. In elk geval, so dit was nou episode 6 gewees. Ja. Die aftermath van die eerste badkamer judgment. En almal is in 'n redelike goeie bye. Ja. Ons kap aan. O, julle bedoel dit letterlik. Abuse hom. As hy Maar voordat enigiets nog regtig kan begin, roep die toesighouers ons. Hulle gee die ekstra ure vir die sissies Baie, baie, baie gelukkig daarmee. en ons almal kan ons slots kies wanneer die brandspan by ons gaan wees. Ons moet wel dadelik kies, want hulle is reg en hulle gaan nou begin. Kyk, ons plan met die brandspan is van die uitset af dat hulle gaan die badkamer Die uitset. uitset, ja. Oh, ben nie boekwurm. Wat's fout met die uitset? Van die begin af is 'n baie beter manier om dit te stel. Vanuit die staanspoor, Ai, nog weet hy. vanuit die staanspoor is ons plan om die brandspan net in die badkamer te gebruik. Die goed wat ons in die kamer gedoen wil kry, kan ek alleen handle, so hulle moet daar inspring en werk. En ons het nogal redelik baie wat ons wil doen in ons kamer. Daar's 'n bed wat gebou moet word, ons moet 'n kas bou, Ja, moet ek rammel 'n lysie daar af. Ja, ek moet 'n rak bo die kas op sit, ons moet muurpapier plak, ligte en plugs en al. Ons is nie bekommerd nie. Nee, wat? Maar ons was genuine nie bekommerd nie, want ek het gevoel daai is alles goed wat ons kan handle. Dis minder intensief as 'n badkamer wat gewaterproof en geteel moet word en En dit is bietjie meer in Gerrie se wheelhouse. Ek het gedink teel is in my wheelhouse, maar ek het nie verder gedink as die feit dat ek nog nooit op hout geteel het nie. ja. Ek het nog altyd, ek het op baie geteel. Ek het nog altyd op sement geteel. Ja, dis 'n hele ander Ek partykeer op 'n matras. O, dis julle ook. Ja. Ons het dieselfde vandag. Die groot ding was nie dat ons nie die sement reggemeng het of enigiets nie. Daar moes net iets op die hout gesmeer geword het voordat die teëls geplak. Want die teelsement bind nie so lekker in die hout nie, Ja. so iets moes op die hout geplaas word het sodat dit en dit maak sin. In retrospek maak dit 100% sin dat die twee tipe materiale nie so lekker gaan bind nie. Ek het nie daaraan gedink nie. Ja. Die teelery is 'n bietjie van 'n gemors, maar ons is almal vol moed en ek dink ons gaan aan. En die brandspan help baie mooi. Ja, Dit sou vir my slegter gewees het as hulle dit afgehaal het en gesê het ons moet dit weer terugsit, maar okay, ja, ek weet ek gaan nog baie sê, maar ons het met die brandspan, ons het dit lekker gestraik. Ons het nooit met hulle gesukkel nie. Hulle het altyd net gedoen wat ons gevra het en gehelp waar nodig en partykeer bietjie raad gegee en ekstra gehelp. Dan sien ons ook, ek het planne gaan steel vir die dek. Hy het my gesê ek gaan, maar ek was nie bewus daarvan toe dit gebeur het nie. Te trek. Ek dink regtig nie jy hoef sneaky te gewees oor. Ek weet, maar ek Was dit lekker om stout te voel? Dit was lekker man, dis soos as jy tok-tokkie speel. Jy kruip weg agter bosse en jy doen duikrolle en al sulke goed. Ek het nou nie duikrolle gedoen. Och, ek sou betaal om dit te sien. En ek moet sê jy's regdeur baie bekommerd gewees oor daai dek. Ek dink so kon jou aandag net so bietjie aftrek van dit af en fokus op die oomblik. Maar ek die dek het regtig vir my, dit was 'n groot ding gewees om te doen. En want ek is nou al 'n rukkie in houtwerkkringe wat ek mense ken en 'n dek is altyd 'n moerse ding vir mense om te bou. Dag. Hoe eet mense olifant? Ek weet nie, maak hom gaar en jy eet hom happy vir happy. Hoe bou mense dek? Jy plant pale in die grond en die pale met sement omkry. Stukkie vir stukkie. Nee, dit is actually nie. Jy moet sekere groot Hoe dele. beplan jy 'n dek? Jy gaan meet een. Ag man, Gerrie, speel saam. Ek probeer nou dink wat het nog gebeur. Die uitspanarea. Ja, en ek verf die vloer. Ja, almal hulle spring om my, loop om my, sê goed. Ek verf nie. En Jannie kyk. En ja, nee, kyk. Maar het so 'n bietjie ingespring daar aan die einde. Ja. Wat so oor die gatsaag. Ag, julle, Daai die holsaag. daai Pretoria Afrikaans waar hulle toe, of daai Noord-Transvaal Afrikaans van hulle kom nogal swaar deur daar. O, hol, so, gatsaag, Okay. gatsaag. Wat is gat in Engels? Maar ja, Alicia is op 'n holsaag gatsaag mission. En in die hele storie ontdek sy dat die boys, ek glo per ongeluk, Jannie se gatsaag-stel gevat het. Oom Pieter sê vir Alicia hy dink daar is 'n gatsaag in die workshop, maar daar was nie. Daai een het ons self gekoop uit ons begroting uit en almal het hom gebruik. Jannie het later ook self een gekoop en almal het maar gebruik, net soos met Jannie se sementklitser. Ja, nee, daai sementklitser het baie gewerk. Ja, ek dink ek het op 'n stadium met ek Johanne Leanne ook gebruik. Oh man, Jannie deel mooi. Ja, daai Jannie verstaan nie hoe dit werk om tools te deel. Daai bit wat stomp was, was ek gewees. Ek het hom stom gemaak op die agterkant van 'n popstrak kassie. So as jy ooit popstrak koop, dis goeie harde staal. Jy kom nie sommer daardeur. Goeie, dit gaan goed werk in 'n kombuis, goed werk in 'n badkamer, goed werk enige plek en as jy 'n gat moet drill vir 'n pyp of 'n ding, Vat 'n grinder en sny 'n gat. Ja, dit is moontlik om pype deur die agterkant te stoor. Wikus was bekommerd, maar Gerry het 'n plan. Ja, ek het 'n gat gesny met grinder. Dis hoekom die bit stomp was. So sorry, Alicia. Twas I. O, en die girls het ook na ons badkamer kom kyk en uitgefreak. Hier 'n bietjie op. Wat lyk mooi, né? En ja, Gerry met jou grappie. Verf met en dan gaan daar choco paint oor wees. Seer. Ons moet spesiale melding maak van Meld se nekgrappies. O, ek moet sê, ja, Hy het daai goed, daai goed gedoen. You went hard met die nekgrappies. Ek meen nek aan nek met Robbie. Next. Meld, jy het hulle ingeryg daar. Ja, Baie oor belangrik. die hele versameling kry 5 sterre. Moet nou nie 'n dik nek daar ontwikkel nie, Alicia. Rus maar eers daardie nek van jou. Net nou raak jy 'n meulsteen om iemand anders se nek. Die nekgrappies is nou verby. Beloof, niks meer nie. Ha. Next. En dit is eintlik maar 'n episode wat Julle sien hoe ons werk. Ja, vir al die tannies op Facebook wat sê, "Maar jy sien nooit hierdie mense werk nie." Kyk die ene. Ja, Ons jy werk. sien ons werk, ons is besig. En ja, daar's ook mense wat sê dis in die blok kan hulle in 5 dae twee vertrekke klaarmaak. Ons soos Hulle het 'n span op die blok. Ja, Hierso het jy het 'n span van 20 mense wat werk. Jy het 'n span houtwerkers, 'n span teelers, 'n span waterproofers. Hier is die span. Hier is die span en dan kry ons so 'n bietjie hulp van die brandspan vir 6 ure 'n week. Ja, so ons moes die goed self doen. So dis nie, die twee goed kan nie vergelyk word. No big shakes. Ons werk. Daar Ons werk. word hard gewerk op Klei Paradys. Dis dit. Dis dit. Dit was 'n lekker straightforward harde werk Klein Paradys episode. No drama. No drama, net sement, waterproofing, teëls. Ons wag ons hout. Ek vloek nie een keer nie. Hy vloek nie een keer nie. Julle kan dit wen. Peper. Sout. Jy nou jy so met jou naelstuk. Sout. Ja, julle kan hierdie pragtige stel meule wen, een sout, een peper. Gerry het hulle gemaak, ons uit twee stelle gemaak. Ek weet nie hoekom nie. Maar ons het een stel. Dit is gorgeous, hulle werk baie mooi, beter as die goed wat jy in die winkels koop. En Dis hoekom ek dit gemaak het. Daai was my koekroller. Nee, dit was nie. Maar ja, toe maak Gerry nog. So ons gee dit weg. Kyk op ons sosiale media vir die pin post. En net skryf in. Ja. Lekker Kersfees geskenk. Ja, vir jouself of vir iemand wat jy lief is. Like, share, subscribe. Vertel jou ma, vertel jou ouma, Vertel almal. Almal. Ja. Gaaf en braaf. Cheers. Dis ek op die prins. Ek ook.